Ulang, no, no. Ya, Ro, ini hari ini berumur. Sebenarnya for Ira. Hello! Someone here! Tum te setti os mon bevier. Ah, dan ik kan verder. Hoi van. Wat is? Hallo! Ahoy! Ik nodig help! Ons is verloor! En ek is hier! Ons nodig help! Ahoy, weet nie waar sy naast nou uit die? Ahoy, hoor sy my! Of wat is die spook? Ahoy, wat maak jy? Albei kan ons nie niks beseer nie. As jy 'n joukie wou.